Goeiemôre. Baie hartlik welkom by hierdie Erediens. 'n Besondere woord van welkom aan besoekers, vriende en familie van die doopeling vanoggend. Doop is vir ons 'n wonderlike geleentheid. Gewoonlik sukkel ons om voor 11:00 klaar te kry, maar vanoggend mag die krag dalk 10:00 afgaan, so dan moet ons maar doop sonder krag. Maar baie welkom en mag elkeen van julle die teenwoordigheid van die Here op 'n besondere manier ervaar vanoggend. 'n Paar afkondigings. Die eerste, as hier nuwe lidmate is by ons, stap asseblief saam met ons na die diens net oor die pad na die stoep daar by die saal, drink ons 'n koppie tee saam en Bart en Anita Kronje sal daar ook vir julle verwelkom en vir julle bietjie meer vertel van ons gemeente. Asseblief kom drink 'n koppie tee saam met ons. Dan Vrydag aand het ons 'n heerlike gemeente ete gehad hierso rondom die wêreld in 'n dag, kos van reg oor die wêreld en dit was 'n heerlike geleentheid saam. Baie dankie vir almal wat gehelp het, wat deel was van die dag, van die aand, en dat ons ook so as geloofsgemeenskap saam kon kuier. Dan herinner ons julle graag aan die gemeentekamp van die 27ste Maart, die laaste naweek in Maart. Alle staanplekke moet bespreek word teen 18 Maart. Daar is 'n beperkte hoeveelheid staanplekke beskikbaar. En dan die tieners wat op die graad 7 tot 12 kamp gaan, word herinner dat die kampvorms en gelde by die kerkkantoor ingehandig moet word teen Dinsdag 12:00. En dan laastens, die Durbanville Baptiste gemeente nooi alle vroue uit die gemeente om saam met vroue van dwars oor die wêreld te bid vir geestelike, sosiale, politieke en plaaslike kwessies op die 6de Maart om 10:00 tydens Wêreldbiddag vir vroue by Durbanville Baptiste gemeente. En dan wil ek ook vir u net inlig, ons gaan deur die loop van die diens na 2 videosnitte kyk. As jy so sit dat u hierdie kantste mure mooi kan sien, dan gaan u daarby baat om mooi te kan sien as ons daardie videosnitte wys. U kan net skuif om mooi te kan sien. Kom ons word 'n oomblik stil in die teenwoordigheid van die Here God. Aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons volgens sy genadige beskikking toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prys vir sy wonderlike genade wat hy in die geliefde vrylik aan ons geskenk het. Deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe kragtens die ryke genade van God wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Amen. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. As die Here ons so groet met sy genade en vrede, dan moet ons mekaar ook groet. So draai na die persoon voor of agter jou en sê vir die persoon vrede vir jou. Kom ons dank die Here vir sy liefde en genade met 2 dankliedere, lied 525 verse 1 tot 3 en lied 188 verse 1 tot 3. Here, hoe blymoedig en kom dank nou almal God, is 2 dankliedere. Kom ons staan en ons dank die Here saam.
Die kinders sal goed weet hoe lekker dit is om nuwe klere te kry. As jy 'n nuwe rok of 'n nuwe hemp of 'n nuwe baadjie kry, is dit so lekker. En wanneer jy daardie nuwe klere aantrek, dan voel jy soos 'n nuwe mens. Jy voel soos 'n nuwe mens. En dit is presies wat God vir ons sê gebeur by ons doop. Ons word nuwe mense. En ons moet elke dag hierdie nuwe klere wat God ons gee, hierdie nuwe mens aantrek. Ons moet elke dag die ou klere, die ou mens wat ons was, uittrek en weer die nuwe klere, die nuwe mens wat ons is, moet ons weer aantrek. En daarom elke keer wanneer ons 'n babatjie doop ook, is dit 'n geleentheid vir ons om weer die ou klere, die ou mens uit te trek en weer die nuwe klere, die nuwe mens aan te trek. En ons doen dit deur saam weer ons verbintenis aan Christus hardop te bevestig. En ons doen dit deur die volgende woorde wat hier voor teen die muur sal verskyn. Liewe gemeente van Jesus Christus, sal julle volhard in die geloof en gemeenskap, in die gebruik van die nagmaal en gebede. Sal julle volhoudend die bose teestaan, en as julle in sonde val, julle sondes bely en terugkeer na die Here. Sal julle deur woord en daad die goeie nuus van God se heerskappy in Christus verkondig. Sal julle Christus in alle mense raak sien en dien, deur julle naaste lief te hê soos julle self. Sal julle strewe na geregtigheid en vrede onder alle mense en die waardigheid van elke mens respekteer. Kom ons staan dan en bely saam ons geloof in God die Vader, die Seun en die Heilige Gees, in wie se naam ons gedoop is. Kom ons staan. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Julle kan julle sitplekke inneem. Liewe vriende, ons word by die doop opgeroep om ons eie verbintenis aan Christus te bevestig, soos ons nou net gedoen het, maar ook om ons verbintenis aan elke doopeling, aan elke lid van die liggaam van Christus te bevestig. En daarom vra ek nou vir julle om op die volgende te antwoord. Gemeente van Jesus Christus, beloof julle om vir elke doopeling wat jou pad kruis, die hande te wees wat hulle op God se pad lei, die stemme te wees wat vir hulle God se storie vertel, die ore te wees wat luister na hulle vreugde en drome, as ook hulle seer en twyfel, die arms te wees wat hulle en hulle familie met God se liefde en genade vashou. Wat is hardop julle antwoord? Dan roep ek na die doopouers vorentoe, Jacques en Mariaan Hatting. Liewe gemeente, die doopeling is nog self te jonk om te verklaar dat sy in die Here Jesus Christus glo. Nogtans mag sy op grond van die verbond gedoop word, nadat haar ouers die uitdruklike versekering gegee het, dat sy binne hulle gesin en gemeente
as 'n navolger van die Here Jesus Christus grootgemaak sal word. Soos ons kinders groot word, het hulle die voorbeeld, onderrig en hulp van hulle familie en gemeente nodig om God te leer ken en te dien. Ouers, onderneem julle om self die Here Jesus Christus so te dien en te gehoorsaam, dat julle woorde en dade in die gesin en in die gemeente die liefde van die Here by julle kind sal inskerp. Wat is hardop julle antwoord? Ek vra nou dat die doopeling ingebring word. Julle moet eers asseblief vir my julle eie doop bevestig deur hardop agter my aan te herhaal. Die woorde is hier voor op die muur. Sê hardop agter my aan. Ons draai ons rug op die bose. Ons bely ons sonde met berou. Ons draai na Christus toe. Ons het saam met Christus gesterf. Ons het saam met Christus opgestaan. Nou kan die doopeling ingebring word en die oupas en oumas is ook welkom om hier voor by ons te kom staan. Julle kan sommer agter die doopvont kom staan. Almal julle kan sien. Kom so bietjie nader. Anja Rashai Hatting, ek doop jou in die naam van die Vader wat vir jou sorg en jou liefhet, en die Seun Jesus Christus, jou verlosser en Here, en die Heilige Gees wat in jou woon en jou 'n nuwe mens maak. Anja, jy is nou 'n nuwe mens. Jy is 'n kind van God die Vader. Jy is 'n lid van die liggaam van Christus. Jy is 'n getuie en 'n medewerker van God se nuwe wêreld. Al God se beloftes is waar vir jou. Amen. Kom ons bid saam. Dankie Vader vir die gawe van die doop. In hierdie water word ons begrawe met Christus in sy dood. Uit hierdie water word ons opgewek om te deel in Christus se opwekking. Kom o Gees van God en gee dat Anja u sal ken in u oneindige liefde. Kom o Skeppergees en maak van Anja 'n nuwe mens wat 'n nuwe lewe lei in Christus. Kom o Heilige Gees en laat Anja daagliks groei in geloof en heiligheid binne die gemeenskap van gelowiges en tot diens van God se nuwe wêreld. Aan God drie-enig kom al die lof toe. Amen. Liewe gemeente, kom ons sing saam. My enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoort. Ons staan en ons sing albei die verse saam. Baie geluk hoor. Baie geluk. Baie geluk hoor. Baie geluk hoor. Baie geluk. Baie geluk hoor. Baie geluk. Julle kan nou gaan sit. Die doop sê ook julle net nog bo op die kateder. Ek gaan gou afbring.
Liewe vriende, julle kan saam met my blaai na Romeine 6 toe. As hier kinders is wat voorskool tot graad 3 is, kan julle na julle sondagskool toe nou beweeg. Dis al amper tyd dat die sondagskool begin. Maar die res van ons blaai na Romeine 6 en ons gaan van vers 1 af lees. Voor ons dit lees, kom ons kyk na hierdie kort videosnit van die tweede week van ons 40 dae. Die spanning bou op. Ek hoor die dowwe gedruis van theaterklanke ver weg. Ek voel die tinteling van skoenlappers in my maag. Daar's opwinding in my vingers. Ek herken skaars myself in die spieël. My hart klop in my keel as ek my klere sien wat reg gaan. Ek maak my oë toe, haal diep asem, en wanneer ek my oë oopmaak, is alles anders. Ek is hier, ek is gereed. Ek is op die verhoog, die gordyn gaan oop. Ek is 'n konsertpianis. Ek het die musiek van my pa gekry. Een van die eerste goed wat ek onthou, is hy wat walse speel op die klavier wat my ouma vir ons gegee het. 6 het ek self begin speel. Ek onthou, dis ook die jaar wat hy dood is. Aanvanklik was die musiek die voortlewing van hom. Ek het op sy klavier gespeel, ek het sy musiek gespeel. Maar mettertyd het ek my eie geraak. Op 16 het ek my eerste konsert gehou. Een konsert is 'n eienaardige ding. Daar's die opbou, die oefen, die aantrek, die intree in 'n nuwe rol. Jy raak iemand anders vir die aand. Dit is ook so met die doop. Van die vroegste gelowiges het by hulle doop hulle ou klere uitgetrek en het dan na hulle doop nuwe, skoon, wit klere aangetrek. By die doop raak ons iemand anders, kry ons nuwe klere, 'n nuwe mens. By die doop skyn God se lig op ons. Die slegste van 'n konsert is dat dit oorgaan. Elke keer as ek my konsertklere sien of aantrek, herleef ek die konsert vir 'n oomblik. En dan is dit weg. Die verskil met die doop is dat dit voortleef. Die klere wat Christus my aantrek, trek ek nooit weer uit nie. Christus het neergedaal om my vir altyd te verhoog. Vandag het ek nie meer die klavier nie. Om die waarheid te sê, het ek dit geskenk vir 'n dansskool in Nysna. Maar ek is nog steeds 'n konsertpianis. Romeine 6 van vers 1 af. Wat moet ons nou hiervan sê? Moet ons aanhou sonde doen sodat die genade kan toeneem? Beslis nie. Hoe kan ons wat dood is vir die sonde nog daarin voortlewe? Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Deur die doop is ons immer saam met hom in sy dood begrawe, sodat soos Christus deur die wonderbaarlike magstaat van die Vader
uit die dood opgewek is, ons ook so 'n nuwe lewe kan lei. Aangesien ons met hom een geword het in sy dood, sal ons sekerlik met hom een wees in sy opstanding. Ons weet tog dat die sondige mens wat ons was, saam met Christus gekruisig is, sodat ons sondige bestaan beëindig kon word. Ons is dus nie langer slawe van die sonde nie. Iemand wat gesterf het, is immers vry van die mag van die sonde. Ons het saam met Christus gesterwe, daarom glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Ons weet dat Christus wat uit die dood opgewek is, nie weer kan sterwe nie. Die dood het nie meer mag oor hom nie. Hy het gesterwe en is eens en vir altyd vir die sonde dood. Nou lewe hy en hy lewe vir God. Julle moet dus altyd onthou dat ook julle vir die sonde dood is, maar vir God lewe, omdat julle een is met Christus Jesus. Liewe vriende, vanoggend is dit baie moeilik om te preek, want ons het reeds die beste preek gehoor wat ons ooit sal hoor. Vanoggend het klein Anja vir ons die beste preek gepreek wat ons ooit sal hoor. Al wat ek vanoggend eintlik kan doen met my preekie is om te beamoen dit wat Anja reeds vir ons kom wys en kom leer het. Vanoggend het Anja deur haar voorbeeld vir ons kom leer hoe om 'n disipel van Jesus te wees. Sy het vir ons kom wys dat om 'n disipel van Jesus te wees, moet jy net een ding doen. Ontvang wat Jesus vir jou gee. Dit is al wat jy hoef te doen om 'n disipel van Jesus te wees. Ontvang wat Jesus vir jou gee. Dit waarmee ons die meeste sukkel in ons disipelskap, is nie die feit dat ons te min vir Jesus doen nie. Ons grootste gesukkel is dat ons te veel vir Jesus probeer doen. Dat ons te veel in ons eie krag probeer doen. Dat ons te veel vanuit onsself probeer doen. In Johannes 15 sê Jesus baie duidelik vir sy disippels, dat hulle een en enigste taak as sy disippels is om in hom te bly en om niks sonder hom te probeer aanpak nie. Om 'n disipel van Jesus te wees, behels om alles wat ons sê en doen in die naam van Jesus Christus te sê en te doen. Met ander woorde, om dit in die teenwoordigheid van Jesus te doen, om dit in die krag van Jesus te doen. Ons is so geneig om staat te maak op ons eie vermoëns, op ons eie krag, eerder as om ons vertroue volkome in God te plaas. Disipelskap beteken om nie meer staat te maak, om nie meer te vertrou op ons eie krag en op ons eie vermoëns nie, maar om ons vertroue op God te plaas. Nou dit beteken nie dat disipelskap passief is nie. Allermins, disipelskap beteken juis om jou alles te gee, om jou self te gee aan God. Dit is 'n aktiewe oorgawe aan God. Die verskil lê daarin dat ons nie in ons aksie vertrou nie. Dat ons nie in dit wat ons doen ons vertroue plaas nie, maar ons aksie is juis om ons vertroue te plaas in God. Ons doen alles wat ons doen in die vertroue dat ons niks op ons eie kan doen nie, dat ons volkome staat maak op Christus. Dit wat God die graagste van ons wil hê, is nie ons dade nie, maar onsself. God se diepste hartsbegeerte is nie ons gehoorsaamheid nie, maar ons geselskap, ons gemeenskap. God wil in 'n liefdesverhouding met ons leef.
Nou natuurlik sluit daardie liefdesverhouding met God ons gehoorsaamheid in. Dit sluit ons dankbaarheid en ons diens aan God in. Maar dit is nie die enigste of die primêre doel van ons verhouding met God nie. Die belangrikste gebod is dat ons God sal lief hê met ons hele hart, met ons hele siel, met al ons krag en met al ons verstand. Miskien het jy ook al die ervaring gehad dat jy gaan kuier by iemand vir wie jy baie lief is. Iemand wat jy lanklaas gesien het, jy het regtig verlang na die persoon, jy is so opgewonde om hierdie persoon weer te sien. En dan as jy daar by haar huis kom, dan is sy die hele tyd op en af, in en uit, besig om dinge vir jou te doen, besig om jou te bedien, om jou te bederf, en jy waardeer dit, maar wat jy eintlik die graagste wil hê, is dat sy net by jou sal kom sit. Net by jou sal wees, want jy het haar so gemis. Hoe dikwels moet God nie so voel nie? Dat ons dinge vir hom doen, dat ons hom heeltyd wil bedien, maar dat ons nie net by hom is nie. Dat ons nie net sit in sy teenwoordigheid en sy liefde, sy genade ontvang nie. So dikwels leef ons wat gelowiges is, ons wat gedooptes is, leef so dikwels soos ateïste. Ons glo en ons bely dat Jesus 2000 jaar terug aan die kruis gesterf het vir ons sondes, maar ons leef nou asof ons nou self, dit wat Jesus toegedoen het, self verder moet vat. Asof Jesus nooit uit die dood uit opgestaan het nie. Asof Jesus nie vandag nog leef en regeer en by ons teenwoordig is nie. Ons leef asof ons die lewe op ons eie, in ons eie krag moet aanpak. Asof Jesus nie leef nie. Asof Jesus steeds aan die kruis hang. Ons leef soos ateïste, nie soos gedooptes nie. Jesus sê vir sy disippels, wanneer hy opvaar na die hemel, en hulle die opdrag gee om disippels te maak van die nasies, en hulle te doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees, onthou, ek is by julle, al die dae, tot die volëinding van die wêreld. So wat beteken dit prakties? Dit beteken dat jy vir Jesus kan vra om jou te help met jou alledaagse lewe. Nou ek weet, meeste van ons, en ek dink ek ook, maar baie dae, ons voel bietjie te simpel om nou vir Jesus te vra om ons te help met ons ou klein nietige probleempies. Jesus het tog baie belangriker dinge waarna hy moet aandag gee. As ons kyk hoe lyk die wêreld, nee wat Jesus, ek gaan jou nie hinder met my ou lewetjie, met my ou probleempies nie. Toe maar wat, ek sal self regkom, dis alright, gee aandag aan die res van die wêreld, ek sal maar self hier op my eie probeer om die regte ding te doen. Maar liewe vriende, dit is sonde. Dit is hoogmoed. Want Jesus sê vir ons, nee, jy kan nie dit op jou eie doen nie. Selfs daai klein dingetjie, jy kan dit nie op jou eie doen nie. Ek wil jou daarmee help. Vra net. Vra vir my om jou te help. Ek wil jou hiermee help. Niks is te klein, niks is te nietig om vir die Here te vra om ons nie ook daarmee te help nie, want sonder hom kan ons niks doen nie. Nou hierin het Anja weer eens vanoggend vir ons die voorbeeld kom stel. Ons is tog so geneig om vas te kyk in ons beperkings, in ons tekortkominge. Ons is so geneig om te dink, ag nee, wat my lewe is nou te klein en te nietig om 'n verskil te maak in die koninkryk van God. Maar hier het Anja weer vir ons die voorbeeld kom stel. Die feit dat Anja Down-syndroom het haar op geen wyse vanoggend ingeperk of beperk om die liefde van God, die genade van God
te ontvang nie. Anja was vanoggend die perfekte voorbeeld van ons, van geloof en gehoorsaamheid. Niks kon haar keer nie, niks kon haar stop nie, nie haar beperkinge nie. Nie wat ons in die wêreld se oë sien as beperkinge of tekortkominge nie. Want sien, liewe vriende, wat ons dikwels beskou as 'n beperking of 'n tekortkoming, dit wat ons dikwels beskou as 'n swakheid, is so dikwels in die koninkryk van God juis 'n sterkpunt. Want, liewe vriende, die dinge wat ons as sterkpunte beskou, die dinge wat in die oë van die wêreld sterkpunte is so dikwels juis daai dinge wat ons laat staat maak op ons eie krag, op ons eie vermoë, op ons eie vaardigheid, en is dis eintlik 'n swakheid in die koninkryk van God. En die dinge wat ons dikwels beskou as swakhede, wat die wêreld beskou as swakhede, is juis dikwels die dinge wat ons laat vertrou op God, wat ons afhanklikheid van God laat besef, en is daarom juis 'n sterkpunt in die koninkryk van God. Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. My krag kom juis tot volle werking, sê God, wanneer jy swak is. Ek wil hê dat ons nou 'n video sal kyk van 'n jong man genaamd Derek, wat vir ons iets kan leer oor hoe ons swakhede in die oë van die wêreld nie noodwendig swakhede is in God se oë nie. Derek is blind. Derek is erg verstandelik gestremd. Hy kan nie sy knope vasmaak nie. Hy kan nie 3 vingers ophou nie. En tog beperk dit nie vir hom om in diens te staan van God en sy koninkryk nie. Dis 'n langerige video, so 7 minute, maar ek dink julle sal sien dat ons baie by Derek kan leer. Kom ons kyk hierna. How Derek's fingers can do this, but can't button a button or zip a zipper, remains a mystery. There are lots of theories about savants, but few real answers. In Derek's case, the problem started early. He was born more than 3 months premature, weighing just 1.5 pounds. He hung on, but was left blind and with severe cognitive impairment. Derek's father, Nick Paravicini, says the first thing that really interested Derek was a small toy keyboard. My daughter suddenly said one day, he's just played one of the hymns we had in church this morning. How old was he? 3. And he didn't know, because he couldn't see, and no one had told him, that you're meant to use your fingers to play the piano. So he used karate chops and elbows, and even his nose, I seem to remember. Derek had never met a piano teacher until he literally crashed into one during a visit with his parents to a school for the blind. The teacher was Adam Ockleford in the middle of a lesson. Suddenly I felt a shove in the back, and he literally pushed me off the piano stool and just started karate chopping the keyboard. We were terribly embarrassed, of course. I thought he was mad, actually, because it was just chaos of notes and hair and elbows. But then suddenly I noticed out of all of that was coming Don't Cry For Me Argentina. I thought, cracky, he's not mad at all, he's brilliant. Adam rang up and he said, I'd like to teach him. He called you and asked if he could teach your son? Yeah. It was almost as though Derek, through his pushing me off the stool, was saying, help. You know, he was saying, Oh. you know, I need, of course he didn't, but I need teaching. So it was compassion. It was compulsion, I think. But how to teach a child who couldn't see, didn't understand much, and wouldn't allow anyone to touch his piano? Well, he's only tiny. I just picked him up and popped him the other side of the room. And then in the 10 seconds I had before he raced back, I could just play. To get him to Get him to copy. And of course, by the time I played that, he was back and pushed me off. Pushing and you copied off. it. You know, with karate chops. Before long, Derek seemed to get it. This was not someone trying to take away his precious piano. This was someone trying to reach him. I think suddenly it clicked that he could have a conversation in sound. And suddenly he just blossomed. So that ability to communicate was revelatory for him. Absolutely. From all this
confusion that he must have experienced as a child, not understanding much language. Suddenly here was a language that he could control, he could play with, he could dialogue. All the things that we normally do with words, Derek did with notes. His progress was astounding. After 3 years of daily lessons, Derek was invited to play a few songs at a major charity fundraiser. It was there that Adam first saw the thrill Derek got from performing and from feeling the love of the crowd. When you're on a big stage, the applause hits you like a wave, and Derek just jumped up off his canister. He's trembling with excitement and elation that people are reacting to his playing. And he's been performing ever since, in jazz halls, at benefits, in churches, connecting with audiences in ways most musicians wouldn't dare, taking requests with a twist. Would you like to have a piece, lady? My piece is Ain't No Sunshine. Do you know it? I do know Ain't No Sunshine. And the twist, he'll play it in any key they choose. B major. B major, B Derek. major. Ooh, wicked. And in any style. What style would you like it in? Ragtime. Ragtime. Okay, so Ain't No Sunshine, B major, ragtime. Okay. Remember, he had no idea what song would be chosen. No rehearsal. New key and new style. No problem. It's breathtaking to watch. Think about all the thinking almost anyone else would have to go through. It's like having 3 computers all working at once, and you can just put them together straight away, Together. without thinking. Sometimes when he's playing, he smiles. Is that really him enjoying what he's doing? Yeah, sometimes he does something quite funny, musical. You can see that little sparkle. He knows he's been adorable. I think he's actually quite pleased with himself, what he comes up with. He loves people. Absolutely loves people. Bill! Hello, Bill! He loves meeting people, and then he wants to know when he's going to meet them again. Can I come and stay with you, Marion? Yes, you can. Of course you can. And it's rather engaging. He always operates in the same way. He will put his hand out, Hello, no one's brother. I'm Derek. because he doesn't know where the other person's hand is going to come from. And he'll say, I'm Derek. I'm Derek Pickard. I remember once coming out of church, and we had the Archbishop of Canterbury there. Oh. Yes. And I said, you're going to now meet the Archbishop of Canterbury. Of course, Derek said, hello, I'm Derek. Hello, Archbishop of Canterbury. It's very engaging, though. Of course, the Archbishop loved it. See you on Friday, Kelly. Derek's an extraordinarily warm person. To be honest, if he was just a musical computer, he wouldn't be that interesting. But his real love is actually people, and music is his way to get to people. Hi, Florence. Derek. And to help people. Now, I understand that he's actually begun to work with older people. My old man, the dustman. As people get older and they start to lose some memories and language, music remains. Music's the first thing to develop. Before you're born, you're musical, way before language. And it's the last thing to go. And of course, Derek, like this super jukebox, can tap into whatever they want. Sometimes people that haven't spoken for a year will start to sing, and it's fantastic. Derek's also given charitable concerts throughout his life that have raised in the millions. They say good comes out of bad. Well, it certainly has in Derek's case. Without knowing it, he's done more good than most of us will ever do. Die doop, liewe vriende, help ons om te sien dat ons meer is as wat die blote oog kan sien.
ons is nuwe mense in Christus. Ons leef nie ons lewe vanuit ons eie krag nie, maar in die krag van Christus. Dieselfde krag waarmee Christus opgewek is uit die dood, is aan ons in die werk, en dit stel ons in staat om oneindig meer te doen, as wat ons ooit kan bid of dink. So dikwels kyk ons vas in ons eie beperkinge en tekortkominge, ons eie swakheid en sonde. Maar in Christus is ons nuwe skepsels. In Christus is ons nuwe mense. In Christus is ons elkeen 'n konsertpianis wat hemelse musiek maak, koninkryksmusiek tot eer van God die Vader. Amen.